Greetings everybody, trust you guys are well on this beautiful evening where many people are done with work and some are still working. And this evening I came live just to speak about something that took place in my life. Not yesterday, today. This morning I was getting myself done for work, but I was working early and I couldn't sleep last night, and I was praying, and then I left it. As I was praying, I left it. So my wife wake up and she tell me, "Sean, cover yourself." And I didn't know what that mean. Okay, I take the oil and I cover myself. And I left and I prayed and I said, "See you guys, bye." They were still sleeping. Listen to me, this is 5 o'clock in the morning. I left. Then I had to get my colleague off oil. So I walked from my house. Normally, I live in Pelican Park. Normally, I go through the circle, but I walk around the circle. Can't remember if I walk through the circle, because I always go through the first road or the second road in the area. I go there to my colleague's house. But then, it's like the Lord tell me, don't go down this way. Okay, and I follow the Lord's instruction. Sometimes we need to take the instruction. We mustn't take the instruction lightly of what the Lord gives us or what He grants us, or instructions that your leaders tell you, or even your spouse. I took that. And then I saw, ek gewaar 3 jong manne van 'n verte af. I saw them from a distance and I was like, Lord, I'm thankful. I'm thankful. And yesterday I was singing the song. I was in the mall yesterday, and these words came to me by Moses Bliss. Lord, I'm amazed by how you show me mercy and how you show me mercy. Lord, I'm amazed, and I'm start singing it, and my boy starts singing along. I left it then. We got into the taxi. We walked. We got into the taxi on our way from Pelican Park to Wynberg. So we drove and we were minding our own business, and then this taxi drove full speed. This taxi drove full speed from Ottery Road, and there's a stop, and he drove over the stop street, and he almost bumped into this bus. And I was like, Lord, you are faithful. You are faithful. U is getrou. U sal u waarlik waar leef. Daar is niemand soos u nie. And that moment I say, Lord, I'm thankful for the instruction and for what you're about to do and what you did this morning. And I realized that we don't need prayer only Monday. We need prayer on a daily basis. Because when you start off your day in prayer, you change the atmosphere, you change everything. When you start your day off in prayer, your day can go high, how high, but prayer protects you, prayer covers you. Gebed dra krag. And then I thought to myself, Here, ek moet dood gewees het. Dan sou ek die vir iemand gesê het nou nie, tot God hy leef, hy waarlik waar leef. Het lyk soos God het ding doen nie, maar is in die klein goedjies wat God sy hand bewys aan my en aan jou. En ek dink, elke dag wat ons opstaan, is 'n blessing. Baie mense maak dit nie om op te staan nie. Ek het vir iemand gesê vandag, baie mense vat die hand van die Here te lig, want ons moet die hand van die Here waarlik waar waardeer. As baie mense skrik wakker in die hospitaal, baie mense skrik wakker in die tronk, baie mense skrik in ICU, baie mense is in 'n mental institution, hulle skrik wakker in 'n mental institution. Hier ons het asem en ons loof vir Here en ons prys die Here. En ek wil vir iemand sê, do not take your life for granted. Suicidal is not the way out. Depression is not the way out. Taking a gun and shooting yourself is not the way out. But Jesus Christ is the way, the truth, and the life. He is the way out in this time. I always tell people, there's a generation out there that needs to hear these words, that needs to hear that Christ is alive. He is on the throne, and he's still performing miracles, and he's still doing it. We need to tell, I came to realize I need to tell people that wherever I go, I tell people I don't care if it's one person. came to tell people that Jesus Christ is alive. I should have been dead this morning. I should have been in hospital fighting for my life. But the Lord never allowed it. That's why I came to tell somebody, never take prayer for granted. The mercy of God is more than enough. Die hand van die Here is meer as genoeg oor jou lewe en oor my lewe. There's many people that don't see this day. I've realized Christ is alive. Every morning I say, "Thank you, Lord." I say, "Thank you that I could wake up." Because many people don't have that opportunity. Ons het die geleentheid. And you know what? You know what's so sad? This afternoon, ek was op pad huis toe. En die jong man kom na my toe, hy vra, "Hoekom was 'n picture van my?" I got frustrated. I'm busy doing this video and he's interfering. Hy sê, "Hoekom was 'n picture van my?" Ek sê, "Sorry." I approach him. I didn't approach him in a wrong way. I approached him in love, ek sê, and it was about this incident that took place. Hy vra vir my, "Hoekom vat ek 'n video?" Ek sê, "Hoor gou hier, as dit kom by die dinge van die Here, ek speel nie." This young man laugh net. Ek sê, "Kyk, jy moenie lag nie, man. Ek praat van die dinge van die Here, ek praat nie van iets anders nie, man. Ons moet God ernstig opvat. Ons moet hom nie ligteliks opvat nie. Net van ons by die hof is, wil ons op die naam van die Here roep. Net van ons in die moeilikheid is, wil ons op die naam van die Here roep." And I told him that, and I was so angry because they stopped me of doing what people need. Many people are blinded by flashy things. But let us be rooted and stand firm in our ground. Let us be rooted in the word of the Lord. Let nothing move us, but let us remain faithful in the Lord Jesus Christ, because He's the one who did everything for us, and He's still going to do greater things, great and mighty things that He's still going to perform for us. So ons net dropping in to say, die hand van die Here is nog nie te kort nie. God sien ons. Hy weet wat ons deurmaak. Hy gaan ons uithelp. Ek ken nog God van die laaste uur. Ek is hier om vir iemand te bemoedig en sê, God leef. Let us not take the hand of God for granted. May you all be blessed by this video. Sons Nugila signing out.